So partykeer dan stuur Jesus vir ons klein irritasies oor ons lewe, né? Nou die groot mense het vanoggend in die les en in die sabbatskool was so mooi van hoe die wêreld ons sien en hoe God ons sien. En somtyds wat vir ons 'n irritasie is, laat God toe oor ons pad kom sodat ons dit ten goede kan gebruik. So hierdie week toe ken julle honde wat daar ver bly saam met in die swart gebiede. Hulle kry nooit kos nie en hulle is wild en hulle moet vir hulle self kos soek en hulle is bang vir mense en gewoonlik daai honde byt jou. Ons noem hulle veerbyter, so hulle is eintlik bang vir mense, so wanneer jy dan hulle probeer vat of liefde gee, dan byt hulle jou, want hulle het nooit liefde gekry, hulle het nooit in 'n klein seentjie se bed groot geword, soos my Jack Russells nie, en hulle het nooit huismaniere geleer nie. Ken julle sulke honde, het julle al gesien, hulle is gewoonlik brandsiek en maar, en mens kan hulle ribbetjie so tel. Nou hierdie week, daar waar ons bly in Kampersrus, is daar 'n sentrum vir mense wat aan dwelms verslaaf is. En hulle het begin nie net mense rehabiliteer nie, maar ook honde. So hulle gaan uit na die swart gebiede toe en dan gaan naweke dan gaan behandel hulle honde en is goeie rehabilitasie vir die mense wat by daai sentrum werk, want daar's niks beter om 'n mens wat siek is gesond te maak as hy liefde, as hy leer om vir 'n dier liefde te gee nie, né? Weet julle kinders dit? So diere is terapeuties, hulle gebruik dolfyne, perde, baie keer vir mense wat geestelik gestremd is of wat fisies gestremd is vir terapie. So, maar oom Andrei, ek is baie lief vir diere en ek werk met baie diere, maar ek moet my tyd baie versigtig uitdeel. So gewoonlik as ek daai honde kry langs die pad, dan help ek hulle na die ander lewe toe, want ek het net nie tyd om te gaan sit vir 3 of 5 oggende in 'n ry en die hond met kossies en liefde. Die honde is net nie in gewoonlik, hulle word nie goed na hulle gekyk nie, so vir my voel dit as 'n genade dood. So as ek in die areas werk en gewoonlik op die wildsplase waar ek werk, baie van die poachers kom in en dan jag hulle op die wildsplase en dan bly daar baie keer van daai honde agter, want hulle kom in die nag in met daai honde en party van daai honde verloor hulle pad en party is nog nie so goed opgelei nie. So ons het al geleer, of ons in die helikopter of in die wildsplaas voertuig ry, as ons van daai honde sien, dan skiet ons hulle maar, né? Want dit is genadig, dit is kos te veel geld om hulle te vang. Maar hierdie rehabilitasiesentrum, Hulle kry befondsing, so hulle kry 'n veearts uit, die veearts kom peil om, hulle sit hom in 'n kampie en hulle gebruik dit om mense te rehabiliteer, né? Want mense fokus hulle tyd nou op aandag en liefde aan iets wat ook soos hulle bang is vir ander mense en vir die lewe. So hierdie week toe kontak hulle my en sê daar's so 'n hond wat daar rond hardloop daar by ons, hy het ontsnap by die rehabilitasiesentrum. En ek sê toe vir die mense, nee, ek kan hulle nie help om die hond te vang nie. Hulle moet die veearts bel en hulle bel my toe. Hulle sê die veearts het nie 'n pylgeweer nie en ek sê toe vir hulle, hulle kan sê vir die veearts, hulle kan my pylgeweer leen. Maar die veearts dink ek was ook nie lus om in die bos rond te hardloop nie. En die veearts laat weet toe, hulle sal die middel stuur vir my. Sal ek die hond pyl en dis toe 'n irritasie in oom Andrei se lewe, né? Verstaan julle, oom Andrei is besig en ek het kantoorwerk en nou moet ek agter 'n brandsiek hond van 'n rehabilitasiesentrum aan hardloop. En natuurlik eindig die hond by die laerskool op en oom Andrei hardloop met 'n ding wat soos 'n geweer lyk agter 'n hond aan en al die kindertjies wil huil en hulle dink ek gaan die ding doodskiet, maar oom Andrei wil hom net pyl, né, met 'n pyltjie laat hy slaap, né, en dan sit ons hom terug in die kampie waar hy uit ontsnap het. Elk geval. So oom Andrei kry toe nie die hond gepyl nie, oom Andrei skiet mis wat ek nooit doen nie en ek verstaan nie. Maar intussentyd maak ek toe nou vriende met die mense van die rehabilitasiesentrum en een van die mense wat met die honde werk. En die derde keer toe ek weer uitgeroep word na die hond, toe begin ek met hulle oor die Here gesels.
want ek besef toe hier se behoefte, want hulle staan toe daar in rook. En ek dog toe, mense wat probeer van dwelmmiddels ontsla raak, moenie eintlik rook nie, en ek begin toe met hulle gesels, en vertel vir hulle, dat ek en Tannie Anita gaan in januari, een rookstaak plan hou, ons gaan die mense, ons te baie oulike idee, ons gaan hulle al op vrijdag, daar by Swadini inboek, en so die eerste vrijdag aand, saterdag aand en sondag aand, ons het daarom drie aandjies met die mense, ons gaan hulle ook blootstel aan goeie goed, uitstappies, vars lig, sonskyn, water, en ons gaan hulle geestelik kos gee, en ons gaan hulle deur hulle eerste vijf dae van fisiologiese afhanklikheid, gaan ons hulle probeer help, en dan kan ons hulle maandag aand en dinsdag aand weer sien, en hopelik bereik mens die mense geestelik. En ek begin met die persoon en ek vertel vir die persoon wat ons gaan doen en daar kry ek sommer 10 inskrywings Renee, van die rehabilitasiesentrum. Hulle sê hulle wil allemaal kom op die naweek, hulle wil kom leer op hou rook. So dis om Andrei se kinderstorie. Partykeer verander die Here 'n irritasie in 'n seëning. Okay. So, my preek van vandag, as die vye boom bot en ek wil dankie sê vir die foto met die vyetjies op, ne, as die vye boom bot. Nou, Psalm 1 beskryf, ek wil vir julle so stikkie lees van die ou wee, die ou plaaspaaie noem ek dit. Prachtige stikkie wat ek gekry het, van iemand wat het geskryf het. Hy skryf, ek hou van die ou wee, toe moeders families versorg het, en paas werk en voorsien, seuns het weermag toe gegaan en dogters het omgee beroepe gekies. Misdaad het nie betaal nie, harde werk het en mense het die verskil geken. Korrupsie was taboe en integriteit was die kultuur. Ek hou van die ou wee, toe moeders kon kos maak en paas met hulle hande kon werk. Kinders het maniere gehad en manlike egnote was liefdevol en vroulike egnote was ondersteunend. Kinders was beleefd en dames het vroulik gelyk. Mans was here, gentlemen, vir die van julle wat nie se Afrikaans nie so goed is nie, en kinders was betaamlik. Ek hou van die ou wee. Mense het die waarheid lief gehad en het die leuen gehad, het kerk toe gekom om te gee, nie om te ontvang nie. Lofliedere was heilig en preke was helpvol. Ek hou van die ou wee. Kom ek vertel julle, in die ou dae, hierdie is baie nostalgies, maar daar was net soveel streweling en slegte mense in die ou dae. En mense, hierdie is amper 'n ideaal vir die Christen. En ek het vir die in Psalm 1 nog so 'n ideaal gelees van die Christen wat Jesus beskryf het en hy sê, en hy sal wees, dis nou mense wat die wet oordink dag en nag en het op hulle harte skryf, sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nooit verwelk nie. En alles wat hy doen, doen hy voorspoedig. Dis Jesus se ideaal vir jou en my, net soos wat ons nog hinker na die ou wee wat kamersdag alles goed en mooi was. Ek, die van julle wat saam met my wil blaai, ek het 'n hele paar tekse, 8 tekse wat ons gaan deurwerk, maar ek wil vir julle so vinnig van my persoonlike getuienis vertel. Ek het 'n Adventis groot geword en ek was 'n voorbeeldige kind. Ek het sonder 'n pa groot geword en my ma het my groot gemaak en sy die orgel gespeel in die kerk, so ek was altyd eerste by die kerk in die oggend en laaste gewees om te loop, want my ma het altyd 'n uur voor die tyd voor die mense gekom en orgel gespeel. So ek was 'n voorbeeldige kind en vinnig het hulle my as diaken gekies en op 15-jarige ouderdom het ek my hart vir die Here gegee en is ek deur die doopbad en ek het 'n publieke tentoonstelling gemaak van my keuse vir Christus. Toe het die lewe begin woel met my en toe ek net na my weermagtyd, toe ek met baie ander invloede deur mekaar geraak het, het ek besluit dis onmoontlik dat ek in die regte kerk gebore kon word. Maar eintlik was dit my hinkering na materialisme en die wêreldse wee en vir 8 jaar het ek uit die kerk uitgegaan. Het ek
ander kerke probeer en gefilosofeer en met verskillende vriende deur mekaar geraak, goed en sleg, en somtijds by die varkpele geëindig. En toe ontmoet ek die mooiste vrou wat jy nog ooit gesien het. Sy sit hier in die kerk, wil nou nie, ek wil nie vingers wys nie, maar en hier die meisie was baie lief vir Jesus, en in my slegte wee en in my agtergrond het ek geweet, die dag as ek trou, moet ek met iemand, want dis wie ek wil word, is iemand wat Christus dien met my hart. En daarom is het belangrik, ouers, om julle kinders in die wee groot te maak, om die wet van God, die Bybel sê, julle moet het op julle kinders hart te skryf, julle moet het spreek terwyl julle staan, terwyl julle sit, en wanneer julle lê, moet julle dit inskerp by julle kinders. Want as daai fondasie, die kinders is geneig om terug te kom, terug weer, na die ou wee toe, wat hulle in hulle huis geleer het. En so het ek en Anita, ons het weer saam, ons laat doop, en ons het gegroei in ons verhouding, ons het foute gemaakt, maar ons het gegroei. En vandag is ons fokus uitsluitlik op dit waaroor ons vandag in die lesstudie gepraat het, om mense te leer die goeie nuus van Christus te vertel. Ons is ander gesentreerd en minder self gesentreerd. Israel het dieselfde paadjie gestap. Geestelike Israel, die kerk van vandag, stap ook dieselfde paadjie. En persoonlik is ek seker dat meeste van julle wat hier sit, ook dieselfde pad gestap het. Kom ons gaan terug toe en ons lees in die boek van Hosea, toe Jesus die ou kerk, die ou Israel gewaarskei het. Ons lees in Hosea 9 vers 10 en het skryf, ek het Israel gevind soos druiwe in die woestyn. Sien julle die kontras? Wat sien julle as julle woestyn sien? Droog en bar. En is niks lekkerder. Ek het vir 1.5 jaar in die woestyn gebly. Daar is niks lekkerder as jy druif of soet vars vrug, iets wat baie water het, ne? So kontrast. Ek lees, ek het Israel gevind soos druiwe in die woestyn. Ek het julle vaders gesien soos voorvye aan die vyeboom in sy eerste groei. Maar hulle het na Baal Peor gekom en hulle aan die skande God toegewy en 'n verfoeisel geword, net soos die voorwerp van hulle liefde. Wat 'n teleurstelling, né? God sê, hy het Israel, 'n voorvy is daai eerste, as jy kyk na die boom, jy gee vir hom kunsmis en liefde, water, en daai eerste blare kom, en jy gaan soontoe, en jy hoop vir vye. Christus het Israel so gesien, hy het soveel drome en hoop, net soos wat hy jou persoonlik, en vir hierdie kerk in Zanien, en ons kerkie in Hoedspruit, Christus sien die potensiaal, en hy bemes en hy maak nat, hy is die water van die lewe, en somtyds stel ons as 'n kerk, as ou Israel, en ons persoonlik stel God te leer. Ons gaan na Lukas 3 vers 17, die van julle wat wil saamblaai in julle Bybels, Lukas 3, en ons lees Lukas 3 vers 7 tot 16, en ons sien wat 'n raad het Jesus vir sy volk gegee. Hy sê vir hulle, toe sê hy vir die skare wat uitgegaan het om deur hom gedoop te word, ander geslag, wie het julle aangewys om te vlug vir die toring wat aan die kom is? Hy waarsku julle en hy sê, dra dan vrugte wat by die bekering pas en moenie julle self begin sê, ons het Abraham as vader. Moenie vir julle self sê, ons is in die kerk elke Sabbat, of ons is Adventiste gebore, want ek sê vir julle dat God mag het om uit hierdie klippe kinders vir Abraham te verwerp. Maar die byl lê ook al teen die wortel van die boom, en elke boom wat geen vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. En die skare het hom gevra, wat moet ons dan doen? En hy antwoord en sê vir hulle, wie twee kledingstukke het, moet meedeel aan hom wat nie het nie, en wie voedsel het, moet dieselfde doen. Wat sê hy vir hulle? Om vir mense die profesie te gaan verduidelik, om die toestand van die dode wat ons vanoggend
Al hierdie dinge is belangrik oor die waarheid, want dit ontbloot die karakter van Jesus Christus. Maar waar begin ons liefdesdienst? By ons medemens. En die tollenaars het gekom om gedoop te word en vir hom gesê, meester, wat moet ons doen? En hy antwoord en sê vir hulle, moet nie meer invorder as wat vir julle voorgeskrywe is nie. En die soldate het gevra en gesê, wat moet ons doen om gered te word? En hierdie is ook my verkeersbeamte tekstvers. En hy sê vir hulle, julle moet niemand geweld aandoen of iets afpers nie en wees tevrede met julle soldij, dus julle salaris, ne? En terwyl die volk in verwagting was en allemaal in hulle hart oorweeg het aangaande Johannes of hy miskien die Christus is, antwoord Johannes allemaal en sê, ek doop julle wel met water, maar hy kom wat sterker as ek is, wie sy skoenriem ek nie waardig is om vast te maak nie, en hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. So ons sien hierso dat Christus deur Johannes die voorloper al vir hulle die vye boom metafoor verder gedra het en sy volk gewaarsku het dat daar 'n tyd gaan kom dat hulle moenie gemaklik raak. Jean het vanoggend mooi verduidelik die gevaarlikste ding is om te verwag dat die wederkoms in die toekoms is, want jou wederkoms kan vanaand wees, kan hier wees in die kerk, in die banke vandag. Blaai saam met my na bietjie verder na Lukas 13. Lukas 13 en ons lees daar die gelykenis van die vyeboom en die tuinier. En hy Christus het hierdie gelykenis uitgespreek. 'N man het 'n vyeboom gehad wat in sy wingerd geplant was, en hy het gekom en vrugte daarin gesoek, en niks gekry nie. Toe sê hy vir die tuinier, kyk, 3 jaar kom ek om vrugte aan hierdie boom te soek, en ek kry niks nie. Kap hom uit, waarvoor maak hy die grond nog onvrugbaar? Maar hy antwoord hom en sê, meneer, laat hom nog hierdie jaar staan, totdat ek om hom om te spit en misgegooi het. As hy dan vrugte dra, goed, maar so die, kom ons kap hom in die ander jaar uit. Wie is die tuinier in hierdie verhaal? Wie is die eienaar, die grondeienaar? God die Vader, wie is die tuinier? Jesus Christus, wie is die vyeboom? Daar is baie theologie en profesie in hierdie gelykenis, en dit het ou Israel voorgestel, dit stel ook die nuwe Israel voor. Wat sê Openbaring 3 vers 17 tot 19, wat sê hy van die kerk van ons vandag wat hier sit? Julle is lou, dat julle moet kom om van my te koop oogsalf en goud en nuwe klere. As julle die nuwe benoemingskomitee en elke lid van hierdie kerk, as julle nog hierdie jaar oor het vir bediening, ek wil nie 'n tyd aan Christus se wederkom stel nie, al wat ek vir julle sê, dra vrugte wat by die bekering pas. Maak seker dat julle bemes, omspit, water gee, dat hierdie kerk nie miskien, en dit begin eers by jou eie lewe by die huis, ne, maar dat julle nie miskien hierdie jaar vrugte dra soos nog nooit tevore nie. Dink julle Christus soek vir hande in hierdie dorp? Dink julle Christus het 'n behoefte aan 'n spreekbuis, aan 'n mond in hierdie dorp, aan handelinge van liefde? En somtyds in ons eie dorp kyk ek en ek staan skaam as evangelisasieleier wanneer ander kerke ons voorgaan in liefdeswerk in my dorp. Want ek weet en ek glo in hierdie kerk. Ek weet dat ons die oorblyfsel volk van Christus is in hierdie laaste dae. Lukas 9, en hier raak het persoonlik, die van julle wat ons saamblaai, Lukas 9 vers 62,
En een ander een het gesê, ek lees van vers 61 af, en het gaan maar net oor hoe besige lewens ons het, en een ander een het ook gesê, Here, ek sal u volg, maar laat my eerst toe om afscheid te neem van die wat in die huis is. En Jesus antwoord om, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en achter toe kyk, is geskik vir die koninkryk van God nie. Wanneer jy jou hand aan die ploeg slaan, wat sê jou lyftaal? Kyk jy in die regte rigting? Jy kyk in die regte rigting, jy het aangetrek om die landerye te bewerk, om die vyeboom nat te gee. Jou lyftaal wys, maar Christus sê, wanneer jy omkyk, wie het nog omgekyk in die Bybel? Teruggekyk na die wereldse dinge, na dit halve Christene. Sy lyftaal is reg, hy sit in die kerk, hy trek mooi aan op 'n Sabbat. Die mense in die dorp ken hom as 'n Christen. Hy dra die naam, maar hy dra nie vrugte nie. En dit is so hartseer, want ons doen somtyds meer skade as goed. Die beste getuienis is altyd die wat by die varkpele was en dan gered gaan word, maar dis 1 uit 100. Die groter gevaar is louheid in die kerk. Mense wat groot geword het, mense wat nog altyd goed doen, goeie lewe lei, goeie mense gaan die hemel toe nie. As jy nie vrugte dra wat by die bekering pas nie, as jy en ek nie op die punt kom waar ons ander gesentreerd is. Johannes 6 vers 66, die van julle wat saam met my so eentjie verder wil blaai, Johannes 6 vers 66 sê, sommige van Christus' disciples, hieroor het baie van sy disciples teruggegaan en nie meer met hom gewandel nie. Het julle geweet dat daar is mense, wat is 'n disipel? Is 'n volgeling van Christus, nê? As mense wat Christus gevolg het en sommige van hulle het omgedraai. Ek wil vir julle sê, stel die eise hoër hierdie jaar wat kom. Daar gaan wees wat omdraai en sê dis nie vir my nie. Ek wil vir julle sê dis beter so. Druk hierdie dorp in die rooi. Maak julle kerkrade warm. Nie omdat daar twis en onmin is nie, maar warm vir die evangelie, vir die liefde van Christus. Vergeet oor die spelfoute van die vorige notiele en kom by die gebroke kinders van Israel. Kom by die liefdeswerk. Kom by mense se huise in. Kry julle voete, julle skoene en julle broers en susters wat lou geword het se huise en nooi hulle terug. Kom by die wat verlore gaan, kom by die wat nog nooit, wat nie die vrede in hulle hart het wat jy het, oor jou geloof en oor die tweede koms van Christus. Kom by die wat sukkel, die wat honger en dors is, stel die gevangenes vry, en die wat naak is, klee hulle. Vers 67 sê, toe sê Jesus vir die 12, en ek sê dit vir julle vanmore, as jy nie vrugte dra nie, wil jy nie ook maar die kerk verlaat nie. Wil julle nie ook maar teruggaan nie, sê Christus. In vers 68 sê, Simon Petrus antwoord en sê vir hom, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. En ek wil vir u sê, my broers en susters, ek ken nie die pad wat u gestap het tot hier toe volgend nie. Maar waarna toe sal jy teruggaan?
Ek is nie waar ek wil wees nie. Maar as ek kyk na waar ek 'n jaar terug was en 'n jaar voor dit was, dan het ek groei in Christus. En elke jaar bereik ek meer mense en kan ek sien hoe my lewe meer soos Jesus in word. Wil ek teruggaan na dit wat ek gehad het? Ek wil vir jou sê vanoggend, net in Christus vind jy oorsprong, lewe, moraliteit, betekenis en 'n einddoel in hierdie lewe van vandag. Die Christelike wandel bied nie al die antwoorde nie, maar is beter as die gemors en die braaksel en die rigtingloosheid van jou en my lewe voor Christus. Daarvan kan ek getuig. Blaai saam met my na Markus 11 en ons gaan nog na 'n vyeboom storie toe. Markus 11 vers 12 tot 14 lees en die volgende dag onderwyl hulle in Betanië gaan, het hy Jesus honger gehad. En toe hy op 'n afstand 'n vyeboom met blare sien, het hy daarin gegaan met die hoop om iets daaraan te vind. En toe hy daarby kom, vind hy niks as blare nie, want dit was nie die tyd van vye nie. En Jesus spreek en sê vir hom, laat niemand ooit in der ewigheid van jou 'n vrug eet nie. En sy disippels het dit gehoor. U sien, daar was 'n boord gewees. En die van julle wat nie vye bome ken nie, die vrug is eintlik 'n blommetjie. En die blom kom eerste. En dan word hy 'n vruggie en dan kom die blare. So wanneer jy 'n boom met blare sien, dan is daar reeds vrugte. En daar was 'n boord gewees en nie een van die bome het blare gehad nie in daai boord. Net een boom. En daai bome stel die volke om Israel voor. Hulle het nie die waarheid gehad nie, hulle het nie die lig gehad nie, hulle het nie die lewende water gehad nie. Israel was die boom met die blare gewees. Hierdie kerk in Zanin is veronderstel om die kerk te wees wat adverteer dat hy vrugte het. Dit is die kerk met blare. Geliefdes, broer, my suster, my medepelgrim, jy in jou werksplek en in jou lewe en jou huwelik of by die skool, jong mens, is veronderstel om blare te hê, maar nie blare as jy adverteer. Asseblief my broer en suster, dra die vrugte wat by die bekering pas. Daar's niks so teleurstellend. In Christus doen iets uit buiten sy karakter. Hy vervloek hierdie boom. En ons weet dat Israel as 'n volk uitgekap is. Hy waarskei en hy sê dat die byl reeds teen die wortel lê. Hulle is uitgekap. Die kerk van vandag is voorspel dat ons ook toestand van louheid het. Maar my bekeringsboodskap aan julle vanmôre is moenie adverteer as julle nie vrugte dra nie. Vers 20 lees ons, en toe hulle vroeg in die môre verbygaan, sien hulle die boom verdroog van die wortels af. In die laaste gedeelte, die laaste liefdesbriefie wat my en jou verlosser vir ons geskryf het, in Openbaring 22, gebruik hy weer, dit is so mooi van al die briewe wat vir ons geskryf is, vir ons verlossing. Jesus Christus trek altyd 'n draad dwars deur, in die laaste briefie, vers 1 en 2, Openbaring 22, sê hy, en hy het my getoon, 'n suiwer rivier van water van lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en die lam, en in die middel van sy straat, in weerskante van die rivier, was die boom van lewe, wat 12 maal vrugte dra, en elke maand sy vrugte gee, en die blare van die boom, is tot genesing
van die nasies. Ons het vanoggend oor die dood gepraat. Daardie boom wat in die tuin van Eden was en in die hemel gaan staan in die nieuwe Jerusalem. Daai is ons immortaliteit. In die boom wat Jesus Christus voorstel, wat altyd vrugte dra en blare het, vind ons 'n lewe, 'n ewige lewe. En in vers 14 sê hy, gelukkig, salig is hy wat die gebooie doen, want hulle sal reg hê tot daai boom van die lewe en hulle sal ingaan deur die poorte van die stad. En dit word moontlik gemaak alleenlik in ons leesvers 16. En ek, Jesus, het my engel gestuur om hierdie dinge voor die gemeentes te betuig. Ek is die wortel en die geslag van Dawid, die blink môre ster. Mag die Here julle seën in hierdie jaar en mag julle vrugte dra in julle dorp. Amen. Ons groot God en hemelse Vader, U is die bron van lewe. U is die lewende water, Here. U is die wortel en die ware boom. U is die ware wynstok. Ek bid, Here, dat U in ons harte sal ontkiem en ontketen vandag om nie net vrug te dra, Here, maar dat die vrug aanneemlik sal wees voor U troon en voor die heelal. Ek bid, Here, dat die vrugte soet sal wees en dat U ons sal seën en hierdie kerk, ons as mens en my as persoon, maar ook hierdie gemeente sal seën om van krag tot krag en oorwinning tot oorwinning te gaan, totdat U wederkoms, is my gebed in U naam.